Welkom by nog 'n episode van Ek wil boer. Ons is weer terug hier by Kobus op sy plaas waar hy besig is om sy stroke te sny. Hy is besig om gras te baal en te hark. So ons gaan kyk hoe hierdie gras storie werk. Ek sien hy staan hier voor. So kom ons gaan hoor wat hy vir ons kan sê. Kobus, jy het ons weer teruggenooi hier na jou toe om te kom kyk hoe jy nou die gras sny en hoe jy die gras baal. Laas het ons gepraat van jy het hierdie 50 meter stroke wat jy reg rondom gemaak het, dis ook vir brandstroke, maar dit is ook waar jy gras sny en gras baal. Ja. So kom ons begin bietjie, as ek nou wil gras, ek wil nou 'n stuk gras oopmaak en 'n gras begin boer mee of begin plant of nie beplant nie, begin baal en sny. Waar begin ek? Wat is die key points of wat is die belangrikste? Ek moet sê dit het ook toevallig na my kant toe gekom. Aaneenvullend tot sulke sekole was ek altyd bang vir veldbrande. Ons is mos nou al daaroor dat ek die brandstroke het. Ja. Ek wou nie brandkolle in my graslande gehad het nie. En as jy hoop 'n brand staan daar altyd stompe. So ek het my mense 'n bietjie meer betaal. Ons het hulle R2500 betaal 'n hektaar. Dan het ek 'n 50 meter breed, 200 meter lank. Dis dan 'n hektaar. En hulle moes dit uitgedra het. Daardie takke alles op 'n ry gelê. Ek het geen brandkol hier binnekant, ek het nie stompe gehad nie. Ek het baie gouer in my grasproduksie gekom. So ons het nou 2 droë jare gehad wat dit hier nie veel aangegaan het nie. So hierdie is die eerste jaar wat hierdie stuk in volle produksie is. Ek het nou vanmiddag 'n 7 hektaar stuk gebaal hierso. En ons het 685 bale op 7 hektaar afgehaal. Dit is die eerste keer wat hy in volproduksie is en ek dink ons het dit Ja, dis omtrent 100 bale 'n hektaar. Dink jy dit sal vermeerder soos met die jare gaan as daar nou weer saadval en so aan? Jy kan dalk die produksie kan optel of is jy gelukkig met dit? Gras gaan in 'n suksesie en hier is nog baie steekgras en goeters in. So in die volgende 3 jaar, sy 3 jaar na mekaar heen, dan begin jy na meerjarige gras toe gaan wat baie beter kwaliteit is. Ja. Maar 100 bale hektaar is ek meer as happy. Dit betaal sy kostes oor en oor. 'n Man kan self uitwerk per jaar. Wat is nou die baal kostes as jy verkoop? Ja. Vir interessantheid, ons het die jaar 'n som gemaak voor ons begin baal het. Ons is omtrent by R50. Hang maar net af hoe groot is jou hark, hoe groot is jou snymasjien, wat het die diesel gekos, maar om 'n baal te maak nou kos omtrent R50 net vir interessant. Okay. Nee, dit is baie interessant. Ja. Gras word gesny sodra dit uitgegroei is en so groen as moontlik is. Dit word dan vir 4 dae gelos om droog te word voordat dit gebaal word. Jy het ook gesê jy sny nie, laaste ons was het jy gesê jy sny nie die gras heel kort nie. Ek sien jy lê nog baie gras en staan baie gras. Kan jy my net vertel hoekom los jy dit so agterin? Ek dink my snyers het 'n bietjie stadig gesny hierso, maar ek gee nie omdat hier nog gras oor is nie. Die bodem is bedek. Ja. As dit ook jy wil nie opkolle hê nie. Ek wil nie die gras moet nie te kort wees nie want dan sny hom in sy lewe af dood. Ja. As dit nou nog 'n bietjie gaan kom reën op die einde, hierdie gras kan nog fotosinteer. Hy het nog blare oor en hy sit reserves terug in die grond in wat hy weer vroeër in die reenseisoen sien hom hier by November dan kan hy al groen begin uitkom. Ja. Want hy kon reserves maak. So jy sny nie die gras kort af nie. So dit lyk dalk slordig. Ek is doodtevrede dat dit so lyk. Bees gaan nog in hierdie kamp inkom. Ek sien die hartbeeste en die gensbokke, almal wat klein kalfies het, hulle kom slaap in die nag in hierdie oop stuk hulle die jagluipers knyp nie. Ja, ek sien die beeste is ook nie nou baie lief vir die lang gras en so. Hulle sal ook lekker in hierdie plekke kan lê. En dis nog weer die lekker ding. Jou bees wat in die kamp is, om slaap in die nag hierso, hulle kom mis hierso. Ja. So jy sien net besig om uit te haal nie. Jy lok eintlik die bees om hulle mis hier te kom. Hulle ook hier. Ja, so daar's heeltyd 'n sirkulasie van bemesting. Ja, want hulle slaap nie sommer daar nie. Hulle slaap lekker in die nag hier so in die oopte, so dit werk net perfek. Maar as mens nou wil gras doen, is dit jy het nie net gras nodig, jy het nog ekstra goed nodig. So hier het jy een van jou implemente. So watse implemente, ons sal net na die implemente gaan kyk, maar watse implemente het jy min of meer nodig as jy wil? En belangrikheid van kwaliteit implemente of ou sukkel implemente of Ja, ek weet ek moet produktname gaan nie, maar ek weet ook van nie sukkel nie.
As 'n ou met een snyer, ek het klein begin. Ek het met 'n $5 begin. Jy het nou gesien ek het 'n $9 daar wat Maar die werk baie makliker as jy hom meer senior tipe hark. Hy spaar vir jou baie tyd met dieselfde drywer met dieselfde trekker doen hy dubbel die werk in die helfte van die tyd as wat jy met 'n $5, maar ek het met 'n $5 baie jare gewerk, so dit kos alles geld en jy groei maar so oor tyd as jy sien gras werk vir jou. Maar jy het ook nie 'n groot trekker nodig om 'n tolhark te Nee, hy vat min kilowatt. Ek dink jy 'n Ford 5000 is al te groot, 'n 3-silinder trekker trek al daai 9 $. So hy vat nie energie Jy kan met 'n gewone kleiner trekker 75 horsepower behoort jy dit maklik te kan. Dis meer as genoeg. Ja. Jy het 'n snyer nodig. Ek glo in 'n valkensnyer. Ja. Ek het al 2 van hulle. Ek is baie tevrede daarmee, maar ek het met een valkensnyer begin met een hark en natuurlik 'n goeie baalmasjien. Ja. 'n Eenvoudige goeie baalmasjien. Ek het 'n paar make gehad ook al. Hierdie is nou die eenvoudigste ene wat jy kan kry wat 'n dom ou soos ek kan hom ook hanteer. Maar dit is ook maklik om hom te repareer en om te onderhou op die plaas of so. Want dit by ons is omdat die afstande so ver is dit moeilik om iemand van Windhoek af te kry en om dit te doen. Trekker, enige plaasimplement wat jy koop wat 'n masjien in het, die diens hom. Dis 9 uit die 10 vrae is wie dien sê waar is hierdie ou? En van hierdie baalmasjien is lekker. Jy koop sy beerings by Beringman. Dis nie 'n beering uit Duitsland uit of 'n dit is 'n gewone beerings wat hier op die stamper en op die in sy binnekante ingaan. So hy diensmaklik, hy's verskriklik eenvoudig agterop sy knopers. En jy het baie mense het altyd in die verlede mos draadbale gemaak. Ek sien die ouens beweeg nou baie weg van draadbale af na toubale toe. Hoe verkies jy die tou? Is beter as die draad? Ek dink draad is yster. Yster is duur. Ja. So ek kan 'n hele seisoen se baaltou kan ek agter my bakkie daai in plaas toe ry, maar jy kan nie hele seisoen se draad want dit is te swaar. Ja. So ons het in die verlede al draadbalers gehad. Die ding van 'n draadbaal is jy kan hom swaarder laai. Ja. 'n swaarder baal maak. Maar my ondervinding is soos julle nou die mense gesien het wat oplaai, dis die hele tyd werk. Nie van 20-22 kg maksimum. Dit kan hulle hanteer, maar raak hy te swaar, raak hulle moeg, maar 'n 20 kg baal, dit kan hulle die hele 2 uur of wat hulle gaan vat om die wa op te laai, kan hulle stap en dit hanteer. Ja. So ek het uitgevind dit is 'n gewig wat vir my werk in die baaltou kan dit doen. Ja. So dit is wat my ondervinding maar net is met die baal tou met tou kan ek 'n swaar genoeg baal maak wat hulle die hele dag kan hanteer. So as ons nou kyk hier na jou baler, gewoonlik dink 'n mens het 'n baie groot trekker nodig om so 'n baler te kan trek. 55 kW, wat sê jy om hierdie groot baler te trek? Ja, ek het 'n 55 kW trekker, dis 'n 4-silinder sonder 'n turbo. Hy trek die baalmasjien gemaklik. Dis Beckman Lougear. Dis wat vir jou red maar daarmee werk hy. So as ek nou net 'n 55 kW trekker het, moet ek dan nou my snyer, my baler en my hark te kan hark. Alles, ja. En jy sal ook sê dis beter om meer as een trekker te hê vir hierdie werk. Dit maak net die spoed baie vinniger. Ja, nee, dit ook vir spaartrekkers. Ek het gister gehad dat een se waterpomp gebreek het en ek kon onmiddellik die implement oorsit op die volgende trekker, maar dit kom oor tyd. En jy het ons nie almal het nou die geld onmiddellik om spaartrekkers te koop nie, maar een 55 kW trekker, dan doen jy al die werk. Jy hark 2 meter swaailem snyer gaan agterom, hy sleep, hy draai hom. En hierdie baler kan jy nou nie al die pad nou so saamsleep huis toe nie, so jy moet hom nou opvou en alles. Ja. So jy gaan nou vir ons 'n bietjie wys hoe vou hy op en dan kan ons hom sien waar hy wil opvou en dan enige tyd kan ons hom saamry. Right up. So die rede hoekom Kobus hom gevou het, is sodat hy kan ry in die spoor van die trekker.
skuif hom nou weer. So nou is die baler weer groter en nou kan hy weer begin baal. Sodat hy deur die hekke kan gaan en as daar gaan hy nie pas nie. Na 'n lang dag se werk in die son en in die gras, kom die trekkers en implemente om skoon gemaak te word. Alles word dan skoon geblaas, uitgeblaas, reggemaak om die volgende dag weer te begin. Ja, na 'n lang dag en hard gewerk in die son en in die grassade. In die maanskyn. En die maan skyn mooi daar agter ons. So, wat is belangrik om skoon te maak voordat jy nou gaan slaap vanaand? Moet jy eers jou trekker seker in 'n goeie kondisie los vir môre se begin weer. Ja. So vertel my net pas daar wat jy alles Ja. het skoon gemaak. Ek het 'n hele dag in die stof gewerk. Ek doen dit elke aand met die trekkers wat gras sny. Hulle is nog meer in die lang gras en die saad. Ja. Blaas die verkoeler uit. Dit het ek nou heel eers gedoen. As jy lekker growwe korfverkoeler kan jy sommer van voor af blaas. Jy blaas die saadjies deur. As jy nou 'n fyn korfverkoeler, dan mag jy net van agter af blaas om dit weer vooruit te blaas. Dus kom hou ek van op 'n trekker 'n growwe korfverkoeler, want jy blaas 'n saadjie dwars deur. Jou alternator het op worseltjies en goed uitloop. Hy's ook heeldag in die stof. Ek blaas vir hom skoon van al die kante af uit die stof uit is. Baie trekkers het oliekoelers of 'n aircon koeler, blaas hulle lekker skoon. As jy trekker 'n ligversorger net, dis nou die mooi Afrikaanse woord vir Jy aircon. trekker 'n ligpersoort. Ja, ja. Ag, Hy het ook 'n klats wat in en uitskop en hy raak ook vol stof. Blaas hom ook lekker vooruit. Jy sal verwag jy so baie stof daar uitkom en dan hou hy baie langer. Ja. Agter by die baarmasjien het ek alles skoon geblaas wat moet gegries word op sy knopers. Want alles is vol stof. Dit blaas ek lekker skoon en môreoggend kan die man hom lekker sien en gries. En maklik gries, Ja. dan is alles skoon. Dan wil ek julle net 'n griespomp wys. Vir enige ou wat wil koop plaaswerk te doen vir afgasny. Kry jy 'n ordentlike griespomp. Hierdie ander klein griespompietjies wat jy so met die hand pomp, dit werk nie. Hierdie ou se kop is lekker, sy bekkie maak oop. Jy sit hom oor die griesnippel. Hy maak toe, jou hande is oop en jy kan hom met jou voet trap. Jy hoef nie jou hande ook net daarvoor te En dan het hy baie lekker leverage om hom lekker in te Ja. druk dat jy nie te sukkel met dit. En hy pomp laat hy bars. Hier Ja. is druk en ek doen dit 'n lekker groot pot. Hy vat seker omtrent 5 kg vleis. So as jy wil gras sny en jy het 'n baalmasjien en jy het snyers en jy het 'n hark, So noodsaaklik om so iets te. leef jy 'n ordentlike griespomp. Dis die heel belangrikste ding wat jy kan koop. En dit maar dit is sukkel man. Dis alweer Ja, sukkel. maar dit is belangrik. Jy moet gries. Elke oggend al die trekkers word gegries, al die snyers word gegries, alles word gegries. Dis heel belangrikste en in die aand alles word uitgeblaas. Na die einde van die dag is die gras in die skure, die son begin sak en ons groet eers vir Kobus tot 'n volgende keer. Dis oomblikke soos die wat 'n mens sien hoe geseënd jy is om in 'n land soos Namibië te kan boer. As jy meer wil sien oor boerdery in Namibië, subscribe by ons YouTube kanaal, volg ons op Facebook. Ons is ook nou op Instagram. Ons sien jou dan in die volgende episode.